cookies. Niemand is hier nie. Wow. Jy het niemand wat hier nie, nou. Los, los. Kom. Oké, jylle, jylle, ons gaan nou maak op hulle speel en jy is daar. Oh, ow. Maak uit. Weet jy, jy gedink, jy kan kruk in een gang, want jy kan nie. Kom! Nee, ek het niks verkeerd gedoen nie, ek... Wat moet ek hier? Wacht, morre! Morre! My voet is verskrikkelijk seer, kan jy as het met my met jou? Okay. A few moments later. Dis nie hoe jy bezig pas aan nie. Dit is onderste boe. Okay. Die mis is spot, bykie lang. Okay, bykie lang, bykie lang. Bykie lang, bykie lang. Wat is dit van jy? Jy denk ek in een injury fight? Nee, kom, dan sal my police stop. Wat? En ek sal jou koffie ook vat. Moet nie daar spot vergeet nie! La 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 la. Jong, ek is so blij ek het hierdie gehoor. Ek kan super baie spieriekies op hierdie gehoor speel. Daar is soos, ek denk soos 500 spieriekies op hierdie gehoor. Jy denk ek kan nie jou mind lees nie, want ek kan, en jy mag nie dit doen nie, kom! La la! Ek kan nie, ek weet nie wie julle gaan betaal nie, 1, kom langs 2. Maar stek op, stek op, kom, stop, stek op, stek op, stop, 3. This is 3 and 3. A few moments later. Come on, een van julle het een begeerde gehad, gewoonlik laai het steel. Die ander een het iemand sy tyd gesteel en die ander een het weet nie wat gesteel. Dat staan in die Bijbel, julle lijf nou mooi. In Johannes 10 vers 10, een dief kom net steel en slag en uitroep. Ek het gekom so dat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Maar, daar is goeie nuus. Johannes 3 vers 17, staan daar. God het nie sy seun na die wêreld gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar so dat die wêreld hom kan red. So, julle kry 'n tweede kans. Yes. Maar, julle gaan dit nie 'n tweede keer doen. Ja, jy moet die sit weet, anders gaan 'n groot probleem wees. Ja. Laat hulle gaan. Daar kom ek. Kom. Rekord nommer 1. Nommer 1, rekord.